Jy weet, as my hond daar lê en hy lê met 'n speelding van 'n kind of iets en niemand wil dit gaan vat nie, want hy gaan jou dalk byt, of hy lê met 'n stuk droë been, jy gaan nie daai been van hom wegvat nie, want dit is sy been en hy wil hom beskerm, dis al wat hy het en dis al wat hy ken. Maar nou is my vraag, is hoe kry ek hy been weg? As ek vir hom 'n lekker sappige stuk vleis daar net langs die been gooi, dan los hy die been en hy vat hierdie vleis en daar gaan hy en hy hardloop met hierdie vleis. Nou dis presies dieselfde. As die kerk gaan ophou, as religion in die wêreld gaan ophou om vir die mens te wys hoe sleg is hy en hoe hy verkeerde goed doen, wat 'n feit in die realiteit is, en hoe hulle gaan ophou om vir mense te waarsku oor al hierdie dreigemente en straf en goed, en heeltyd die mense bang maak met die hel en bang maak vir God. Hoe gou hulle ophou daarmee en vir die mens wys wat 'n fenomenale potensiaal hy het, wat is hierdie fantastiese God het in hom, hoe gouer gaan die mens net so begin te verander.